Vrystaatse Simfonieorkes vier vanjaar hul 40ste bestaanjaar. Die orkes se eerste konsert was in April 1974. Fransja Henkens, Tilla Henkens, Richard Reed, Frederik Fourie en Anna van Niekerk het toe ook saamgespeel. In die 40 bestaansjare is daar enkele hoogtepunte wat vir elkeen uitstaan. Dit is toevallig ook die eerste uitvoering wat ons in die San Plessis Theater gehad het met Steven de Groote, wat net na sy vliegongeluk, hy was in 'n baie ernstige vliegongeluk gewees in Amerika. 6 weke daarna, toe speel hy Chopin klavierkonsert saam met ons in die San Plessis Theater. Daar was baie goeie uitvoerings. Maar as ek terugdink, dan is my hoogtepunte gewoonlik in die opera of in die operette. Ja, die hele ervaring van musiek maak in Bloemfontein was altyd vir my lekker geweest. Nee, dis nie 'n uitvoering nie, maar dis die voorreg wat ons gehad het om opera te kan speel. Want opera is anders, is 'n groter belewenis musikaal as 'n enkele musiekkonsert. Met al die ervaring wat hulle deur die jare opgebou het, het hulle darm ook 'n stukkie wysheid vir beginners. Ek sal vir enige iemand wat in die musiekrigting wil gaan, sou ek sê, doen 'n finansiële geletterdheid kursus by. Vasbyt.